Dood reg. Is nou terug. Behaaks in.
Jy sien jou mannetjie as 'n kleermas, jy nie even toe gaan en lyk like alles swart. Yes. Okay, so let me just say the features are new default male and female character mesh, new skin material and textures, new eye material and textures, adjusted eye colors, adjusted hair colors, updated hair, new male facial customizations, beards and piercings, new female facial customizations, ear and facial piercings, improved war paint material. All customizations are unlocked by default. Works with all clothing, armor, vanilla, or models. Look here, buddy. I can see there. Terug.
Две. Dollars was gay. Hello! Wow, as you from the distance of her club, like in it. Pierce, Pierce, Pierce. Yeah! Look out, take a stand. Your gezicht like you're definitely anders. Yes. Like the very overdue of my covers. How do I get rid of this, buddy? Make a new character, because the Jack and Jill will make like that until... Okay, come on, invite you. Okay. The end of the movie is next. But I'll be back. Okay. Yes, I krijg graag recht goedjes bij mekaar. Juffrouw, wat het 700 damage in jou gedoen? Jongen, thank you. My walk. Oh. Die gaan lekker wees. Ons gaan nou 'n rukkie langer sit as wat ons gewoonlik moet sit om 'n dier te tame. Wat lekker gaan wees. Kom kompies. Kom saam. Die build wat jy gedoen het
Kak, wat hel maak het so, okay, dit word nou scary. Waarvoor is die oopstukke? Nee. Ek wil gaan kry, maar op die oomblik wag ek net om my karakter ding te doen. Opa, as jy so 'n lelike triceratops hier, so 'n draaitjie by ons. Ek weet nie wat dit is nie, maar hy lelik. Alsjeblieft, kan ik op je voorraadboek spelen? Wees net bij de strand, ik zal je bij de strand kan opleiden. Oh, je zal niet geloven wat zien ik niet. A baby juvenile pteridon. Level 100. 900. Nou nie, fysies hardklip langs die kant nie, hardklip langs die strand af. Jy sal my sien en jou body sien, o kak, hy kompie maak seer.
De ander kant van die water. Kom ons skulp, ek gee my een ride. Ek is op een skulp wat sy rug. A baby T-Rex. Hy sal jou nie byt nie, moet nie worry oor hom. Moet meer worry oor sy ma en sy pa. As jy spawn, as jy nou weer dooi en jy spawn, beachside zone 2. Server crashed, sorry, I had to start over. Why did the server crash? I lost all my line, my dinos. Nee, twee. Kom alie, oe, hier is so sek. Hier is reg achter my gespawn. Je joink, nou het ek 16 olie gekry. Hier is daar by basis. Wag, ek moet jy eers invite gee. En dan moet ek jou owner maak, en dan moet ek leave. Yes. Jy sal vat hierdie. Langs jou, die gogel wat langs jou was gesteel. Daar is so'n bietjie olie ook by die buis. Yes. Nie sien, my karakter bly swart, so ek gaan maar hy oukie wat ek was, maar bly het, unlike survivor. Wat was my survivor nou? Ok, nou is ons bondo. Watch, nou is net my broek net swart. Los hom uit! Kom hier die kant toe, jy lelik ding. Ja, hier die kant toe. Nou, die kompies kom by mekaar by ons deur. Hulle is wat ek weet jou bliksem, jy gaan moet uitkom.
Wars, yes. Watch, I'm going to kick his ass, Kitty. So, they're waiting for us by our door. Shit, what's your kopse hitmaker? Sien hierdie ding sy gesig. Wag, ek het 'n beter plan. What the fuck, hy het opgekom. Hy het opgekom. Hy het my kom jag. Wat die fuck jy nou agter jou inkom. Daar kom hy weer op. Oh, kak. Okay, wat doe ik maar. Oh, kak. Wacht, hier kort nog ene wat hierdie kant moet staan, ha. Gaan hier nie kan uitkom, he. Hulle soek jou beef. Kort hier nog, stone. Nee. Hier sit nog een kakkies hier so. Kom hier so. As hy. Almal is uit. Ek was hard op deur toe voordat die bliksems ons trui vreet. Ek bok hulle. Ek wys hulle my gat. Hy sit by ons deur. So fuck you. Wat vir jou. Ja. Allemaal wacht per die deur. Ver is die dode getuim. 9%. En dan blaksam. Weet jy wat, ek dink ek weet hoe kom hy so weer. Asai, nou moet jy maar draai.
As I fork my beef. Is daar soos enige time helper goedjies op die oomblik? Yes. Dis reg, ek gaan na die plek gegaan, gaan soek. Oefig. Ek kan gaan metal en kak gaan haal. Ek kom net terug om hierdie. Dis wat ek wil doen. Ver. Nie nodig. Sy aan 'n manier wys. Die oomlik, kom ek maak blueprint station. Maak ek gauw vir jou hierdie. Wacht voordat jy jou goeikies upgrade. Nee, maar ek het normale bows. Kijk in my stream nog. Wel, nou moet jy sien wat is my inventory. Kijk, daar is al binnen. Asse. En ek het van hulle. Daar is al klaar gemaakt. Yes, ek het 200... Wacht, vat hierdie ook. Ek sit dit ook daar binnen. As hy. Toek ek hom nie na by die deur staan, dat hy oopmaak dat hy bliksems inkom nie. Maar ek denk ek gaan die stream stop. Die toemaak. Kijk, daar is die vingers. Ha? Gaan ons, wat het jy nou gemaakt? Jy seker jy het al toe die piks, want ek sien daar is een pik daar so wat oorgeblij het. Ja, hulle is unbreakable. Het ons enige ding, timing potion al. Oké, daar is vir Pterodon, dit is ons mikpunt. Ek het ook Bola, of gaan jy Bola duty, dan drink ek. Daar, bro. Daar wil ons gaan gaan hier.
Da, ăsta, o să basta. And there's a golden dodo. I think it's a golden dodo. Was hij bitter dan een jen? Was hij jen? Ik zie hem niet. Maar daar is hij, hij geland. Zwem terug. Zit wat gaan aan de kant? I'm getting a pterodon. Oh, thank you. Mark saying updating arc, 2 hours. 2 hours, there was a fault in your game. Yeah, 2 files needed to verify. Come piti. Sy is nou die verkeerde PT toe, hè? Ja. Al is ons uit. Aha. Nee, ek glo nie. Ja, ek dink. Wat pas jy nou dan? Ja, ek gaan gaga moet vleis hier so by jou toe kry. Dodo, level 1000. Why not? Nee, maar ons gaan nou gaan kry. Nice, ek het ook gehad. Wel, ek het. Is ook die soet gemaak het. Ons kry die een up and running, en dan gaan kry ons spyglas, en dan gaan doen ons nog. Yes. Yes. Nee, nie nou nie. Is wat is kopa? Yo, Carver the Mace. Yo, you come on, buddy, shut up. You ain't in yet. Yeah, can I feel a spear? Yeah, pick on reverse. Do they do this? I get flies in gedruk. So it's not net potion and gooi. Piki, kijk hoe vanaf gaan hy nou! Oh. Oké, okay. Volg mij. Volg mij. Nou gaan ons... Chitten, krikken, whatever gaan allemaal, ons gaan niks doodmaak. Oh, kijk, ons kan eindelijk iets doodmaak. Ons is so ver te hardloop, kijk hier so. Ah, sê, ek het 2000 chitten. Wat sê ding? Moet hom nog nie optel nie, wat sê type eier? Wag, hè? Wat? Oe, dis hulle eier, wag. Die ding is weird. Buddy! Ready. That mining okay. I'm doing? Yeah, niks. What you say, buddy? That mining I'm doing? Yeah. You know it ran at like 3,000 or 4,000? Hmm? Now it's running at 14,000. Shit, a month. No.
It's got 69 rand a day. Not bad. Kyk, ons hardloop gou bys toe en maak 'n dingetjie. Ja, check vanaf is hier Pietie. Hy maak laps om my. En nou gaan ons metal gaan haal. Gaan ons al ons goedjies kan kry. Kyk hierdie ouetjie tuim nog. Paddy. Ja. If it was 14,000 a month, né? I would just be sitting here all day, all night. Like, then I wouldn't need to work if it was that per month. True. Was I? Was gaan. Was I? Was je Pietie? Kom terug in de kant toe. Je gaan vrek. Yes. Kom, ons gaan voor een ride en ons nieuwe Ferrari. Wacht, ek eers hier. Ja, die tranks gaan een beetje moeilijk wees om te kry op die oomlik. So, ons moet die metal en spyglas gaan kry. So dat ons iets kan time vir dit. Ek het letterlik... 20, doen het! Dan gee ek jou boog. Nee, ek nie 'n crossbow nie, maar kyk binne die PT. Vang hy boog. Njom. Kyk ons Ferrari. En ek het 27. Metal en... Yes, net hier so. O, kak. Hallo's. Ek kan damage doen. Ek kan hulle doodmaak. Alwis te gaga. Sal hier haver en kyk wat ever nabij kom. Yes, this also seen as bright. I want to see if exiting Discord make my file validation. No problem, buddy. No problem. Try BPT. Die raptor het my afgespring. Die Pietie sal hulle kan doodmaak. Ha? Ja, die Pietie is meer sterk. Kijk, ek sê vir jou. En ek is volgens sterk. Ek wou sê petrol. Van Wanneraf het hulle petrol. Yes. Maar dan moet jy terugkom en my kom haal. Dat ons baie kan alwis, nie net 'n bietjie nie. Yes, maar ons gaan moet eers upgrade en daai mal toe te kies. Kry so lang vir ons muffie neer.
Ek sien by jou nie, so ek sal nie weet nie. Die area, yes, is, ek sal jou nou wys wanneer ons 'n vluggie vang weer. Vlieg af strand toe. Kon nou net sê, wat die hel? O, sy wat goed aan dit is nie tek. Kijk, upgrade, 1 pick, 1 hatchet, 1 pick weer, 1 pick, 1 hatchet weer. My kompies is nou seker van, shit, ons moes nie hier bly nie julle. Ons moes gefakkel op het. Hier binnen by die upgrade station check gauw. Ek denk nie, ek gaan hulle allemaal kan hoog kry nie, maar gryp gauw die. Mastercraft, jou nou is al klaar Mastercraft. Ja. Yes, nou gaan ons metal kry. Ek moet hom nog upgrade. Op die oomblik nie. Yes. Doodseker. Hierdie ding het al klaar. Ek kan net soveel max levels al klaar nou insit. Jeugig. Net 'n bietjie wait hier. Yes, ek kan altyd dit nog hoor vat. Nou die plek waarvan ons praat is hier boven. Die kant toe. Oh. Ja, kyk hierdie metal supply. Frok, hy kling. Jy tuim hom nie, vang sy eier. Maar kyk al hierdie stal. Ja, weet jy hoekom? Dit sal eintlik lekker werk, want dan grapple jy teen die PT. Dan op en af, jy... Yes. Net extra crystal gum. Vang die PT en maak hom dood, man. Makkelijk. Wil jy boom my sê?
Kyk hierso. Sien waar's jy? Hierso is jy. Kyk hier. Kyk die metaal in die boom. Why must I wait? Hallo Raptor en ek's uit stamina. Hallo. Ten minste as jy besig om die skaap ek kom fok, ek kan nie hardloop nie. Okay, Petey, kom hier. Per Petey, waar is alles waar Raptor heen? Kom eens op. Control rechts klik. Of praat je met iemand anders? Ja, gug, jou useless Raptor. Als ik dood weer. Jeez. Ik blijf vergeet, hulle spring mens af. Kijk. Tenminste, dit ek al die goeders aan my, so nou kijk somme... Kijk hier en gooi metal. Spyglass, maak het vir jou spyglass. Net ek of lag het server gefries of iets? Hallo? Kan jy my hoor? McFly? Die server gecrash. Ook, maar alles staan stil, ek kan niks doen. Kyk, ek kan my inventory ingaan en... Maar ek kan nie in ander goeders in nie. Ja, daar gaat ek nou uit, ek denk dit was ek is seker. Oh well, Okay, ek gaan enjoy. Ek gaan net gou kyk as die kos gaar is, as dit is, gaan ek gou eet terwyl my mods load. Nou weer terug. Oh, there's a player already. Oh, nou weer terug.
Thank you.
What's happening? Kicking you. Oh, from the tribe.
Yep. I think you get it from Ancients. You mean I'm black? Well, I mean, why would you think that? I don't know, maybe because you were robbing me. Yo, bro, Kirtan's just the best, man. Yo.
Dude, my arc's still not going in? Shit. I wanted to start at the same time as you guys. Wipe again, please! Is it your wife?